Goeienaand aan almal wat ingeskakel is by ons vanaand, by hierdie spesiale uitsending van Mentor Maandag. Ek is seker julle het net so baie uitgesien daarna soos ek, en hier is ons in 'n splinter nuwe jaar, 2024. En almal wat inskakel vanaand, glo ek, wil ook weet hoe hulle hierdie jaar, hulle heel beste jaar ooit kan maak. Ek is seker, daar is iemand wat vir ons daai resep gaan gee vanaand. Nee, dit is hoekom ons hier is. So, ek is Vanessa Schoeman. Ek is van Volgoed Media en is natuurlik Volgoed Media wat hierdie uitsending ook moontlik maak vanaand. Ek sal baie graag wil weet wie almal ingeskakel het vanaand, van waar is julle? En laat ons bietjie weet, hoe was julle 2023? En hoekom dit vir julle so belangrik is om 2024 'n beter jaar te maak. Ek weet daar is ons maar altyd iets wat skeefloop, in 'n jaar. Maar baie keer kyk mens net so vas in daai een dingetjie en jy vergeet van al die goeie dinge wat ook in die afgelope jaar gebeur het. So, die lewe is mos maar soos 2 rye spore, langs mekaar. Partykeer is daar goeie dinge en slegte dinge wat so gelyk gebeur. Baie welkom Nadia van Sail. Ek sien sy is in Springs. Baie welkom Nadia. Ek sien Hykie is ook hier, hy gesels saam. Ons sal hom later bekendstel. Ellen Erasmus, sy is van Brits in Noordwes, genigtig. Kyk, Brits dink ek kan net so warm raak soos die Valdriehoek waar ons is. Ons is hier in naby Sasolburg. Ek sal vir julle sê, ek en hierdie JC kry behoorlik warm vandag. So Ellen, baie dankie ook dat jy ingeskakel het vanaand. Nou ja, ek wil nou nie te veel gesels nie, ek is seker julle kan nie wag om na Hykie te luister nie, en daarom wil ek hom sommer dadelik bekendstel. Nou, Hykie sal julle weet is, en ek het eintlik vergeet om te noem, julle kan natuurlik julle vriende ook nooi om in te skakel, by die uitsending. So, al wat jy doen is jy klik op die invite ikoon, daar is so 'n icon, 'n invite icon, en dan kan jy vir julle vriende kennisgewing stuur en uitnooi om deel te wees van vanaand se uitsending. Maar goed, kom ons kyk na ons mentor vanaand, wat natuurlik Hykie Berg is. Hy is 'n baie bekende akteur, en natuurlik baie gewild en geliefd ook. Ek dink die meeste van julle ken hom as Dr. Conrad Bester in Binnelanders. Hy kuier gereeld in ons sitkamer saam. Ander gaan hom dalk onthou as die heel eerste wenner van Survivor Suid-Afrika. Kyk, ons was pas genaal met daai Survivor, ons het dit baie geniet. Sulke realiteitstelevisie is altyd heerlik. Maar ja, so hy was toe nou die wenner van ons eerste Survivor Suid-Afrika, en hy is natuurlik getroud met 𝗵𝗵𝗏, en hy het 'n pragtige dogtertjie, Lemay. Ek het nou 'n bietjie met hom gesels, hy sê Lemay is nou 'n jaar en 2 maandjies. Sy is nog baie klein, maar baie trots op pa, Hykie ook, hoor. Maar Hykie is ook 'n verslaafde. En op die hoogtepunt van sy loopbaan het hy alles verloor. En dit het ook amper sy lewe gekos. So, dit lyk nou alles baie mooi en pragtig, maar Hykie is al deur baie diep waters. Al die goed kon hom egter nooit uit God se hand uitdruk nie. Hy het nooit opgegee nie. Want God het nooit op hom opgegee nie. En vandag is hy nie net 'n verskriklike gewilde motiveringsspreker nie, hy is ook die skrywer van 'n baie inspirerende boek. En deur sy praatjies en deur sy boek wil hy natuurlik mense soos ek en jy, mense wat geen hoop meer het dalk nie, weer hoop gee om die lewe in die oë te kyk. So, Hykie se pad was nie maklik nie, maar ek dink dit is die goed wat ons slyp, daar buite jou gemaksone groei jy. En Hykie het natuurlik baie gegroei, en hy het al soveel lewenslesse geleer, wat hy ook vandag met ons gaan deel. So, Hykie, baie welkom, en ons sien regtig uit om te luister na jou wysheid. Dankie Vanessa, kan julle my almal goed hoor? Dis al, kan jy net vir my soos 'n thumbs up gee en vir my sê almal kan my hoor? Dit is verskriklik warm hier so in Johannesburg op die oomblik. Ek kan nie verstaan hoekom ek so sweet nie.
Ek en my wonderlike vrou Geraldine en Lemay was, en 'n paar vriende was bietjie in Belito gewees die vakansie, ons het lekker gerus, die weer het nie lekker saam gespeel nie, maar ons het onsself een dag daar onder die wolke gaan sit en gedink, man, dit is nou nie nodig om sunscreen op te sit nie, en ons het soos regte walies onsself soos krewe verbrand, maar dit was verskriklik lekker gewees. Ek wil begin, Vanessa, dankie dat jy my nooi, dankie dat jy my altyd deel maak van al die voelgoed en finesse geleenthede, dis regtig 'n voorreg, en dis amazing om so 'n platform te kan hê, om bietjie met die mense, sommer net my hart te deel, oor die tema regtig van vanaand. Julle gaan dalk 'n sniffie hoor, of 'n blaffie hoor en alles, en dit is ons hondjies wat hier so lê, Rupert, naughty, dis al wat jy vir hom moet sê, naughty, dan gaan hy rustig word. En dan wil ek my amazing vrou eer, Geraldine, want sy het my nie net geleer, sy leer my baie dinge, hoe om te luister nie, maar sy is net 'n absolute fenominale mens in alle aspekte van haar lewe, en haar naam beteken, die wortelwoord van haar naam Geraldine beteken mighty spear, and she is literally mighty with a spear. En ek weet sy luister vanaand, sy sien nou vanaand hierso nie, maar sy is ingeskakel, en Baba, I love you like you will not believe, nee, en as die Here ooit weer vir my enige iets doen nie, het hy klaar oorgenoeg vir ons gedoen, hy het sy lewe vir ons gegee, en ons het die ewige lewe, and that's okay, just as long as you are with me, you and my little baby girl, Geraldine. Lemay, okay. So, die tema vanaand is, jy weet, jou beste 2024, en jy weet, 'n mens hoor dit elke liewe jaar. Jy weet, hoe gaan jy hierdie jaar nou die beste jaar van jou lewe maak? Nou, as ek vir iemand sê, geluk met sy verjaarsdag, of Happy New Year, of so, ek sê nie meer vir mense, ek hoop jy het 'n goeie jaar nie. Wat ek vir mense sê is, goed soos, I wish much adversity upon you. En die rede hoekom ek seker goed sê is omdat, dit is die adversity, dit is die uitdagings en die challenges wat ons laat groei. Nou, daar is mense wat sê, Hykie, ek het nou al 7 jaar adversity gehad, jy weet, asseblief kan ek toch nie hierdie jaar 'n smooth ride hê nie. Ek verstaan dit absoluut. Nou, hoe ons partykeer 'n goeie jaar meet of gauge, is gewoonlik aan goed soos finansiële suksesse, breakthroughs, doelwitte wat ons bereik het, jy weet, baba wat ons gekry het, en seker tipe goed, maar ek weet nie altyd of die Here dit op dieselfde manier gauge nie. Jy weet, as jy dalk miskien die slegste jaar van jou lewe gehad het in terme van uitdagings, los, werk los, familie los, of enige tipe van verlies en goed, hoe weet ons dat die Here dit is die beste jaar van jou lewe nie? Want dit is in daai tye wat ons karakter groei. En of veronderstel is om te groei, want pyn kan twee goed aan jou doen. Pyn kan jy verder wegstoot van die Here af, of pyn kan jy baie nader aan die Here bring. Okay? En as dit jou nader aan die Here bring, en jy werk saam met hom met die snoeiproses, want onthou, hy is altyd besig om te snoei, en snoei beteken, jy gaan lewendige goed afsny, en jy gaan dooie goed afsny. En baie keer sny die Here die lewendige goed af, en die rede vir dit is, as jy 'n plant snoei, is sodat jy meeste van die energie wat jy wil hê, moet gekanaliseer word na een plek toe. Sodat jy uiteindelik 'n onsaglike mooi vrug of blom kan kry. En die snoeiproses is glad nie lekker nie. En ek weet nie waar jy op die oomblik in jou lewe is nie, en of die Here baie snoei, en of jy in 'n wagproses is. Ek wil net vir jou sê, as jy saamwerk met die Here, en hom vertrou, en hom worship, en op sy belofte staan, beloof ek beloof vir jou, daar is 'n oes op pad. Okay? Maar wanneer dit kom by, jy weet, maak dit jou beste 2024. Ek praat gewoonlik oor baie goed wat mense nie van wil hoor nie. Mense hou nie daarvan nie, want I suppose it's a bit of the truth. En een van my groot heroes in my lewe, ek het 'n klomp, maar hierdie ou het my lewe absoluut verander. Ek het hom nog nooit in my lewe ontmoet nie. Ek het omtrent al sy persoonlike ontwikkelingskursusse al gedoen, en al sy audio's geluister, en al sy boeke gelees. Daar is 'n ou met die naam van Jim Rohn. En Jim Rohn was gebore in 1930, hy is nou al oorlede, maar hy was in Amerika seker die mees formidabele entrepreneur, besigheidsman, thought leader van sy tyd, spreker. Hy het 'n ongelooflike impak gemaak, hierdie ou. En sy mentor was 'n ou met die naam van 𝗺𝗲𝗋𝗆, en Jim Rohn was eintlik Anthony Robbins se groot mentor. Anthony Robbins, ek weet nie of julle weet nie, hy is die groot lewensafrigter, die life coach, die personal development coach, die nommer 1 nou in die wêreld. So Jim Rohn was eintlik sy
sy mentor. En hy was baie lief geweest vir die Here. En 1 jaar toe roep chef, die karmaatskappy, toe roep hulle vir Jim Rohn in en sê vir Jim Rohn, Mr. Rohn en die hele board of directors het daarso gesit. En hulle vra vir Mr. Rohn, what do you think the next year is going to look like? You are a very wise man and you are well read and you understand the economy and the financial landscape of America and the rest of the world. What do you think the next year is going to look like? En hy kyk hulle so aan en hy sê vir hulle, I think that's a very stupid question. And hulle sê, why is it a stupid question? And I say, well, this year is going to be exactly the same as the year before and the year before and the year before and the year before. The sun is going to come up and the sun is going to go down. Seasons are going to come and seasons are going to go. The same winds are going to blow over all of us. And I say to iets wat ek nooit sal vergeet nie. I say, every year is a combination of opportunity and difficulty. Sometimes there's more difficulty than opportunity, sometimes there's more opportunity than difficulty, but die mix is altyd dieselfde. En dit maak nie saak of dit opportunity of difficulty is nie, glad nie. Wat saak maak is hoe ons teenoor dit reageer. Wat saak maak is, hoe gaan jy jou seile span hierdie jaar, om die jaar, die beste jaar, of die mees vrugbaarste jaar, of die most fulfilling year van jou lewe te hê, okay? Want dit is maklik vir ons om te sê, ja, maar die Here het dit, en die duiwel het dit, en alles en goed, en ons vergeet van een baie belangrike komponent, en dit is taking personal responsibility for our choices. Persoonlike besluite vir ons besluite, en vir ons keuses. En so, toe ek 21 jaar oud was, dit was in 1999, kan nie glo is al so oud nie, vaderhart, ek is 45, ek word 46 hierdie jaar, né? En ek het net so gekyk, sien ek, ja, plooitjie, sjo, okay, maar dit lyk daarom nog okay, dink ek. En ek was na 'n rehabilitasiesentrum toe geneem, ek was na 'n hele paar toe, om eventually by plek uit te kom waar ek oorgegee het, en besluit het, ek moet skoon kom, maar in elk geval, ek's na 'n rehabilitasiesentrum toe, en die susters het gesê, jy weet, nadat ek ingeboek is, gaan dan na jou kamer toe, en gaan vat 'n stort, want die volgende paar weke gaan baie rof wees, want ek was 'n heroin addict. En om van heroin te onttrek is regtig nie lekker nie. Dit is een van die tafste en moeilikste en seerste goed wat 'n mens, wat ek al deurgegaan het. En ek gaan toe op na die kamer toe en ek vat 'n stort en toe die craving begin inskop het, toe wil ek nie meer daar bly nie. Toe sê ek, no, ek wil hier uit. En ek pak toe my goed terug en ek trek my klere aan en ek vat my tas en jy mag RHT, hulle noem dit refusal of hospital treatment. Jy mag uit 'n rehab jouself uitboek, behalwe as die regering 'n section op jou gesit het. Maar ek vat toe my tas en ek loop toe daar af en ek was adamant om nie in rehab te bly nie, om weer iewers vir my heroin te gaan kry. En toe ek so met my tas afstap en ek kyk so op voor my, by die trappe, dis daar so 'n gelamineerde prentjie wat sê, God, grant me the serenity to accept the people I cannot change, the courage to change the people that I can, and the wisdom to know that that person is I. Dis 'n baie powerful prayer, okay? Want wat dit doen is, dit draai die hele wêreld om, sodat jy na jouself kan kyk om te sê, but I need to take personal responsibility for my decisions and my life. Jy weet, daar's 'n wet van, hulle noem dit die wet van korrespondensie. Nou die wet is in die Bybel. Die Here sê wat die hart van vol is, loop die mond van vol oor. Jy weet wat in jou kop en jou gedagtes is, kom by jou mond uit. So die Here praat hiervan en die wet van korrespondensie sê is dat jou uiterlike wêreld is 'n refleksie van jou innerlike wêreld. I mean, dit maak tog net sin. Dit wat jy dink, dit wat in jou siel aangaan, dit wat in jou hart aangaan, jy weet, gaan bepaal wat jy doen, hoe jy reageer en dit gaan die resultate van jou lewe bepaal. As jy glo jy kan nie iets doen nie, wel dan gaan jy dit doen en jy gaan die resultate kry nie. As jy glo jy kan iets doen, dan gaan jy dit probeer, jy gaan miskien 'n paar keer, jy weet, misluk, maar dan eventually gaan jy sekere resultate kry. So ek het besef toe ek daai gebed gelees het, dat vir die eerste keer in my lewe het ek agtergekom en besef dat dalk as ek verander, dan gaan alles rondom my verander. If I get better, then the world must get better. Obviously. If I grow, then things around me will grow. Maar dit begin by my. Jy weet, die wêreld gaan nie verander nie. Die winde wat voor ons waai gaan nie verander nie. Eskom gaan nie verander nie. Die regering gaan nie verander nie. Load shedding gaan nie verander nie. Job opportunities gaan nie skielik beter raak nie. Glad nie. Glad nie. Die wêreld gaan aangaan soos hy aangaan. Die groot
die Engelse woord is determining factor, is wat gaan jy aan jouself verander? Wat gaan jy doen? Wat gaan jy lees? Watse skills gaan jy aanleer? Watse vaardighede gaan jy aanleer? Met watse mense gaan jy uithang? Wat gaan jy doen om jou lewe te verander? Want daar is mense daar buitekant wat die volgende 6 maande gaan leef soos die volgende 106 maande. Hulle gaan met dieselfde mense praat, hulle gaan dieselfde small talk hou met dieselfde mense, dieselfde jokes, dieselfde plekke uit eet, dieselfde plekke uithang, dieselfde plekke, jy weet, dieselfde werk gaan hê vir die volgende 54 jaar en dan gaan hulle doodgaan. Okay? En daar's niks fout daarmee nie, but I don't want that life. En die sleutel tot jou, die sukses of jou goeie of 'n beter 2024 het niks met die Here eintlik uit te waai nie, want die Here gaan in elk geval vir jou gee wat hy moet gee. Hy gaan al die geleenthede vir jou bring, hy gaan al die hulpbronne vir jou bring wat hy vir jou moet bring, okay? Maar hy bring dit in 'n saadjie vorm. God bring alles in 'n saadjie. Jy was ook 'n saadjie, ek was ook 'n saadjie. Zip, en toe boem, jy weet, hier is ons. Everything is a seed in life. En dit gaan afhang wat jy met die saadjie doen. Gaan jy die saadjie vat en weghardloop? Gaan jy die saadjie vat en onder die bed bære? Gaan jy die saadjie vat en plant, reg plant, na die saadjie kyk, okay? En dan die geduld hê om dan 'n oes te kry eendag. So, ek wil praat oor visie. Die visie wat jy het vir jou jaar en vir jou lewe. En daar's 'n baie mooi leerstelling wat Salomo, die wyse koning Salomo, ek het hom in Engels neergeskryf, weet, Spreuke 29 vers 18, where there is no vision, my people perish. Okay? Julle almal ken dit. Nou wat dit beteken is, dit beteken nie die mense gaan dood nie, glad nie. What it means is, and yes, I do mix my language because I also grew up in an English home because my mom was, my stepmom was British en sy kon tot vandag nog nie 'n woord Afrikaans verstaan nie. Maar so ek druk myself beter uit in Engels. Maar wat dit beteken is dat if there is no revelation of the future, people throw off self-restraint and there is zero self-discipline. Nou dink bietjie daaroor. As jy niks het waarna toe jy werk nie, as jy nie 'n doel het, as jy nie 'n goal het nie, okay? Hoef jy nie selfdissipline aan die dag te lê nie, and you don't need self-restraint really, because you're just kind of going with, going with the wind. En dis hoe meeste mense hulle lewe lei. Meeste mense aanvaar net hulle lewe, hulle lei nie hulle lewe nie. Hulle lewe nie hulle lewe doelbewus met intensie nie. Hulle het 'n goal, hulle het 'n visie, and that's what they're doing nie. 97% van mense doen dit nie. Hulle gaan maar sommer net soos saam met op die wind, hulle so skepe op die see wat nie seile het nie, en hulle hoop dat eendag hulle gaan uitwaai iewers op 'n eiland waar daar 'n skat is. It's not gonna happen. It's not gonna happen. Jy gaan teen die rotse waai. Plus, omdat jy nie selfdissipline gekoester het nie, wat verskriklik moeilik is, want onthou dis selfdissipline wat karakter groei. Omdat jy nie die selfdissipline gekoester het nie, sal jy ook nie die wortels hê dat indien jy die lotto wen, jy die karakter gaan hê om daai geld op 'n goddelike manier rentmeesterskap van dit te neem. Dis hoekom die Here nie vir almal net 'n miljoen rand gee, sommer net so uit die bloute uit nie, want 97% van mense sal hulle self vernietig in 'n dag. Want hulle gaan nie weet om daai geld te hanteer nie. Okay? So, hoekom sukkel mense so met visie? Om 'n visie en 'n droom vir hulle lewe te hê. Want eerstens, skool en universiteit leer ons nie hoe om 'n visie en 'n droom vir ons lewe te hê nie. Hulle doen nie. Hulle leer ons nie om entrepreneurieel te dink nie. Hulle leer nie vir ons hoe om to have a dream, en hulle gee verseker nie vir ons die voertuig om daarby uit te kom nie, glad nie. Skool en universiteit maak ons gereed vir die werknemersomgewing sodat ons 'n job kan gaan kry en ons geld vir tyd te verkoop. Daar's niks fout met swat nie. Jy moet gaan swat. Ek glo my gaan swat. Ek het geswat. Ek het 'n graad gekry, Geraldine het 'n regsgraad gekry. Ek praktiseer 0 wat ek in my graad geleer het, obviously vandag nie, maar dit het my ander goed geleer. Dit het my, jy weet, aanspreeklikheid geleer, om punctual te wees, jy weet, dit het my geleer om onder druk te werk. Ek moes op tyd gewees het, I had to take responsibility. Dit het my al goed geleer. Dit het my social skills geleer. Dis wonderlik. Maar dit leer jy nog steeds nie hoe om 'n visie vir jou lewe te hê en 'n droom vir jou lewe te hê en dan hoe om daarby uit te kom. Okay? So enigiets in die lewe wat die moeite werd is doelbewus en is opdraande. Ek het nog nooit in my lewe 'n boek gelees van iemand wat per ongeluk op die berg opgeëindig het. Nooit. Ek het nog nooit 'n boek gelees van iemand wat per abuis toevallig per ongeluk sukses bereik het nie. Dit werk nie so nie.
alles moet met intensie gedoen word en alles moet met 'n doel gedoen word. Okay? So hier is ons 'n leerstelling en ek hoop ek gaan julle nou iets leer vandag. Ek hoop so, wag, ek gaan net 'n bietjie watertjies drink. Is 'n sparkling watertjie. Daar's 'n leerstelling, 'n ou rabbynse leerstelling wat die rabbies vir die gemeenskap geleer het 300 jaar voor Christus. Nou Christus was die een wat dit populêr gemaak het, maar hy is nie die een wat dit uitgedink het nie. Dis 'n leerstelling wat vir jare lank in die Joodse rabbynse tradisie gekom het wat hulle vir die mense geleer het. En ek gaan hom vir jou in Engels lees. Okay. Dit sê: Enter by the narrow gate, for wide is the gate and broad is the way that leads to destruction. And there are many who go in by it. Because narrow is the gate and difficult is the way which leads to life, and there are few who find it. Nou dit staan in Matteus 7 vers 3 tot 14. Hierdie storie het absoluut niks uit te waai met die hemel of die hel nie. Dit het ook absoluut niks uit te waai met die lewe hierna nie, die hiernamaals nie, glad nie. Ek het altyd gedink het doen, jy weet, mense het altyd sulke posters gesien, ek weet nie of julle kan onthou nie, in die sonnaskool. Daar was al sulke posters gewees wat so breë pad gehad het en almal het geparty en dwelms gebruik en dit was net prostituie en almal het van gehad en dan lei dit hier na so groot vuur toe. En dan was daar so dun paadjie waar daar sulke mannetjies geloop het met sulke wit kleertjies aan en hulle so geloop en hulle almal het by die hemel uitgekom. Nou dit het absoluut niks daarmee uit te waai nie. Die essensie van hierdie teaching was gewees dat indien jy eendag wil uitkom waar jy wil uitkom, okay? Hierdie was die essence van hierdie leerstelling wat hulle gee. Indien jy eendag wil uitkom waar jy wil uitkom, moet jou visie en jou doel en jou intensie moet so helder en duidelik en deursigtig wees dat dit die bepalende faktor sal wees vir die dinge waarvoor jy gaan nee sê. Dis baie powerful as jy daaraan dink, okay? So wat dit eintlik sê is, dit sê dat as jy besluit om sonder intensie te lewe, sonder 'n visie, there's no intention to actually achieve that goal, there's no intention to actually go and move towards that vision, daar's geen intensie nie, jy lewe nie met purpose nie, jy word maar net wakker elke dag en doen wat jy moet doen en betaal jou water en elektrisiteitsrekening, okay? As jy die lewe per ongeluk lewe, per abuis en net toevallig, okay, dan sal mislukking deel wees van jou ervaring. It will be. Jy hoef nie die intensie te hê om eendag arm te wees nie, glad nie. Jy moet net geen finansiële plan hê en werk en woeker en geleenthede vat en jy weet, wys word met geld en armoede gaan jou outomaties inhaal en oorval. Jy hoef nie die intensie te hê om eendag, jy weet, oorgewig te wees en onfiks te wees en jy weet, ongesond te wees nie. Jy moet net geen intensie hê om gesond te wees en te oefen en al daai tipe goed nie. En ongesondheid en vetsig gaan jou outomaties oorval en inhaal. Jy hoef nie 'n intensie te hê om 'n slegte ouer te wees nie. Jy moet net nie 'n intensie om 'n goeie ouer te wees nie en slegte ouer gedrag gaan jou outomaties inhaal. Dit is waarvan die Here gepraat het oor die weeds wat groei in jou tuin. Jy hoef glad nie jouself te steur aan weeds nie, glad nie aan die onkruid nie. Jy kan net geen intensie om dit uit te haal nie. En ek bedoel, jy kan die mooiste tuin hê. Ek beloof jou, daai onkruid gaan jou gaan dit kom gaan jou tuin vir jou kom opneek. En wat dit dan beteken is dat wanneer jy van die doel of die visie of die plek waar jy wil uitkom afdwaal en jy begin ja te sê, nee, vir dinge waarvoor jy nie moet ja sê nie. Want onthou nou net, mense wat wen in die lewe, okay? En ek praat nie hiervan net van hierdie groot, great, major achievers nie. Ek praat van mense wat enige doel of enige goal of enigiets wat hy homself, jy weet, mee toespan om te bereik. Ouens wat wen, sy ja's en hulle visie is so helder, want hulle ja's bepaal die dinge waarvoor hulle nee sê. Met ander woorde, jy weet, ek en Geraldine het laas jaar 'n verskriklike goal gehad. Ons het dit gemaak. We did it.
En in die proses moes ons nee gesê het vir recreation, sport, dae wanneer daar rugby aan was, Formule 1 dae wat ek love, wat ons nie kon gedoen het nie, want ons moes op ons visie gefokus het. Daar was aande gewees, wat ons date nights en sekere goed nie kon gehad het nie. Ons het dag en nag gewerk, ons het presies geweet wat die prys is om te betaal, ons het presies geweet wat dit gaan vat, ons was in eenheid gewees oor hierdie visie, maar dit het beteken, vir ons om daarby uit te kom, is daar dinge waarvoor ek en jy gaan moet nee sê. Want, as jou visie nie duidelik is nie, en as jy nie weet waar jy wil wees oor die volgende jaar, 5 jaar, 10 jaar nie, nou, jy weet, dit gaan nooit altyd so perfect uitwerk nie, but if you fail to plan, you plan to fail. Dit is net so. Die Here sê oor en oor en oor, we plan, but he determines our steps. Dit beteken nie, ons kan maar net beplan en die Here veer dit alles uit, want hy vat ons in elk geval waarna toe hy wil hê nie. Dis glad nie wat dit beteken nie. Wat dit beteken is, jy moet beplan. You have to plan. You have to have a goal. You have to have an action plan. Okay? And you do it to the glory of God, and you go to him, and you sit with him, and you sê vir hom, Here, hier is die goed wat ek graag wil doen. Ek weet nie wat is van u en wat is nie van u nie. Ek het nie gisterand 'n droom gehad van u wat vir my sê ek moet Afrika toe gaan en ek moet daar gaan sendingswerk doen nie. Ek het dit nie gekry nie. Ek het net hierdie begeertes en hierdie belangstellinge. En dit kom van u af. My desires, my passions, my drome, my verwagtinge, my verbeelding, my alles. Dit alles kom van die Here af. En hy wil hê jy moet met hom praat daaroor. Okay? En so dit is baie belangrik. So ek gaan vir julle gou die beste voorbeeld gee van visie wat ek aan kan dink. So ek is 'n Walt Disney fanatic. Ek love al sy films, maar ek is Walt Disney die persoon. Ek is 'n groot fan van Walt Disney. Ek was toe ek 17 jaar oud was ek in Disney World. Dit het my lewe vir my verander. Ek weet nie wie van julle was al in Disney World in Amerika nie, maar wow. Okay, dit is nie net vir kinders nie. Gaan so intoe. Jy sal, oh man. Kyk, ek moet vir jou sê, na die 4de dag is jy so moeg vir Mickey Mouse en Donald Duck, jy wil weghardloop, regtig, maar dit is ongelooflik. En daar's 'n deel in Disney World wat hulle noem Space Mountain, die van julle wat al daar was. Dis soos 'n letterlike berg, en binne in hierdie berg is daar 'n roller coaster. So ek weet nie, julle is almal Suid-Afrikaners en julle onthou die Randse skou. Jare terug toe ons nog klein seentjies was, dan het ons na die Randse skou toe gaan, dan was daar die looping star en daar was al hierdie cool fun rides gewees en so. Nou, hierdie rollercoaster is binne in 'n berg. So jy kan niks voor jou sien nie, dis net planete en dinge voor jou en jy's hier op en af. Dit is ongelooflik lekker. En voordat die ding gebou is, toe sit Walt Disney so op 'n bankie eendag in 'n tuin en hy kyk so uit oor die verte, oor hierdie stuk land. En daar kom 'n werker verby en sê vir hom, "Mr. Walt, what are you doing? Are you okay?" En Mr. Walt sê, "I'm fine, thank you, sir. I'm just looking at my mountain." En die ou sê, "Sorry, sir, I don't see any mountain." En Walt sê toe vir hom, "Well, it's not my fault you can't see it." Nee? En toe loop die man verby. Nou ja, Walt Disney is toe oorlede. En dit was 'n verskriklike groot begrafnis. En daar was klomp mense wat klomp speeches gemaak het op sy begrafnis. En daar was 'n joernalis gewees wat opgekom het en gesê, "We are so sorry that Mr. Walt could never see Space Mountain, the final product of Space Mountain, want dit is toe nou klaar gebou." En toe nadat die persoon gepraat het, toe stap Walt Disney se vrou op en sy sê, "Sorry, I just need to correct you." Soos ek vir Vanessa wil korrigeer, dit was nie die eerste survivor wat ek gewen het nie, dit was die 4de survivor wat ek gewen het. Maar moenie worry daaroor nie. Maar toe stap sy vrou op en sê, "I just want to correct you. Walt saw Space Mountain long before we saw it. He saw it first, we only see it now." Nou, dit is wat visie is. Visie is 'n aanvulling tot jou doel. As jy nie weet wat is jou doel, your purpose in Jesus Christ nie, gaan jy nie weet wat jou visie is nie. You're not gonna know what God's vision for your life is. Hoekom nie? Want jou doel is die rede hoekom jy geskape is. The reason. En as jy daai in jou identiteit nie weet nie, gaan dit vir jou baie moeilik wees wat jou bepaal wat is God se visie vir jou lewe, want jy gaan sekere goed doen
to make you feel okay with who you are, because at the moment you're not feeling okay with who you are. Plus, as jy nie die gees van God in jou het nie, as jy nie 'n wedergebore Christen is nie, gaan jy ook nie God se visie ooit vir jou lewe kan ervaar of sien of beleef of jy gaan dit bereik nie, want jy is gebore met 5 sintuie: voel, sien, praat, vat, ruik. Nee, dis die 5. God het daai goed vir ons gegee om sin te maak van die fisiese wêreld. Die gees van God gee vir ons 'n bietjie, wat is die woord? Ek wil nie sê vermoë nie, maar dit help ons om bietjie sin te maak van die geestelike wêreld. Want die Here sê, if you build friendship with him and you're one of his children, right, he's going to show you marvelous and wonderful things that you and I can't fathom. Want hy het die ewigheid binne in jou gesit. He wants to share secrets of the covenant with you. Wat geen persoon wat nie gered is ooit sal weet as jy nie gered is nie. So, ek wil vir jou vra, het jy al jou goals neergeskryf vir die jaar? Daar's 'n studie gedoen, almal ken hierdie studie, dis 'n baie bekende studie, hulle noem dit the Harvard Goal Setting, Harvard Setting of Goals Study. Hulle het klomp MBA studente gevat en te vra hulle vir die MBA studente, wie het almal julle goals neergeskryf vir die jaar, of wie het goals, almal het hulle hande opgesteek. Te vra hulle, wie het almal neergeskryf, en net 3% het dit neergeskryf. Toe volg hulle hierdie ouens oor 10 of 15 of 20 jaar, en die 3 ouens het, net die 3 het meer geld gemaak en was meer suksesvol as die 97% van die mense saam. En nou, die rede dat mense vra altyd, nou maar hoekom altyd net 3%? 3% of minder, want op die einde van die dag, almal van julle wat julle goals neergeskryf het, net 3% of minder van julle gaan aan die einde van die jaar dit gedoen het. En een van die redes vir dit is omdat daar's net 3% van die wêreld se mense, of minder, wat bereid is om deur die ongemak en die pyn te gaan vir wat dit vat om by jou visie uit te kom. Want vir jou om 'n visie wat buite jou gemaksone is te stel en 'n doelwit wat buite jou gemaksone is te stel, verg dit selfdissipline. Nou wat is selfdissipline? Self-discipline is the bridge between your goal and your accomplishment. It's the bridge between your what you want, your vision, and the result of your vision. Dis die brug tussen hierdie ding wat jy wil hê en jy het dit nou neergeskryf, and then the fruit of it, the actual, you've achieved it. That's self-discipline, okay? En dit is nie 'n maklike ding nie. Consequente, consistent self-discipline. Daar's hierdie amazing verhaal. Julle moet daai boek gaan kry. It's called the Principles of the Bamboo Tree. Ek love hierdie boek. Daar's 'n tipe bamboe. Hulle noem dit is 'n tipe Chinese bamboe plant. Nou in China gebruik die mense bamboe vir allerlei dinge, vir meubels en dakke en huise en goeders en so. Maar as jy die een spesifieke bamboe plant, Chinese bamboo tree, die saadjie is so hard, as jy daai saadjie plant, moet jy vir 5 jaar elke oggend en elke aand daai saadjie water gee. Die grond moet vrugbaar wees, jy moet seker maak dat daar son, okay, jy het nie beheer daaroor nie, maar jy moet kyk na die vrugbaarheid van die grond en jy moet elke dag dit doen. Nie vir 'n jaar nie vir 2 jaar nie vir 3 jaar nie, vir 5 jaar. Oggend en aand en jy sien 0 resultate. Na 5 jaar dan steek daar so 'n klein pennetjie uit van die bamboe. En dan skielik in 'n maand groei daai boom 80 voet. Dis amper 30 meter. So hulle het al gesien hoe van hierdie bome, jy kan letterlik daar staan en jy kan sien hoe groei hierdie boom. Hy groei 1 meter 'n dag van hierdie bamboe bome. Nou die vraag wat ek jou wil vra is dat het die boom in die laaste 5 jaar nie gegroei nie? Nee, hy het gegroei. Maar hy het onder die grond gegroei. Hy het 'n wortelstelsel gebou wat verskriklik is, wat niemand sien nie. So it's the roots have gone so deep and so wide, so dat hierdie wortelstelsel, hierdie verskriklike eksponensiële groei wat die plant gaan hê, kan ondersteun. Want as jy nie wortels het nie, dan hoe gaan jou plant groei? Nou, die storie het verskriklik baie lesse. Die selfdissipline wat jy moet hê om dag in, dag uit iets te doen en jy sien geen resultate nie. Nee? Hoe lank kan jy dit doen? Hoe lank kan jy in iets betrokke wees en dag in en dag uit iets doen, maar jy sien geen resultate nie? Tot na 5 jaar, iewes skielik, dan groei dit, jy weet, absoluut eksponensieel. Jy kan kies om 'n mushroom te wees. Meeste mense is mushrooms. Hy groei vandag, môre is hy dood, daar's geen wortelstelsel nie, boom, okay?
but you need the routing system vir jou om eendag die groei wat God wil hê jy moet kry te kan ondersteun. Nou wat is die roots? Jy weet die roots. Die roots is jou karakter. En die karakter, jou karakter vorm wanneer ons deur die hitte gaan. Dis wanneer ons deur die hitte gaan en dit word bepaal deur hoe ons reageer teenoor God. Are we trusting him? Are we worshiping him? Are we thanking him? Of dit nou 'n jaar is, 2 jaar, 3 jaar, 4 jaar, 5 jaar, jy weet. Want die Here wil hê jy moet sterk wortels groei. Hoe groei ek wortels in my lewe? Ek groei wortels deur, jy moet tyd in die woord spandeer. Jy moet bid. Jy moet by 'n kerk wees. Jy, dis not negotiable. Moenie vir my sê, jy weet, ja, maar kerke hier is so en kerke daar is so. En geen kerk is perfek nie. En as jy 'n perfekte kerk kry, hardloop asseblief weg want jy gaan dit opneek. Jy gaan die kerk, you're gonna mess up the church. You've got to find a church. En nie net wat jy alles uit dit uit kan kry nie. You've got gifts. Jy het grace gifts en jy het goed wat jy that God needs in the body. But you need fellowship. Jy nodig 'n klein groep van mense. Jy nodig mense in die holiest of holy van jou vriendekring. Mense wat jou accountable kan hou. Mense wat in jou lewe insaai. Dit is deel van growing deep roots. En dan natuurlik, as hierdie harde tye kom, wat as jy nie wortels het nie, you're not gonna withstand anything. Julle weet die redwoods in Amerika, my sussie het 17 jaar in Amerika gebly en die redwoods is hierdie verskriklike lang bome. Dis van die grootste bome in die wêreld. En wat interessant is van redwoods is, hulle wortels gaan nie baie diep nie, maar dit gaan honderde kilometer wyd. Honderde kilometer wyd. So daai boom kan afbrand en daai wortels intertwine met mekaar. Sodat die wortels van die ander bome daai boom kan ondersteun om weer te kan groei. So, ek wil net gou kyk hierso. Ek het nou 'n nota gekry dat ek het 5 minute oor en ek moet nou seker maak ek rap hierdie storie nou mooi op en ek land dit mooi. Okay. So jy moet jouself gaan vra, né? Jy moet jou goals gaan neerskryf en jy moet jou visie gaan neerskryf. Jy moet dit gaan neerskryf. Dan moet jy jouself gaan vra, hoekom wil jy dit doen? Wat is die rede vir jou om by hierdie goal uit te kom? What is your why? What is your reason? En daai why, daai rede, moet sterk genoeg wees om jou te motiveer om elke dag op te staan om dit te gaan doen. Okay? Een ding wat ek doen is ek hou myself aanspreeklik met vriende. Ek sê vir Pelle, as ek hierdie goal nie maak nie, gaan ek R10,000 betaal aan 'n organisasie wat ek haat. Wat ek haat. Soos, jy weet, ek haat, kom ons sê nou maar Canned Lions. As ek hierdie goal nie maak nie, moet ek R10,000 aan iemand betaal wat Canned Lions doen. Ek het nou my boek, my 3de boek wat ek nou klaar skryf, hy moet die 31ste Januarie klaar wees. As hy nie klaar is nie, word ek finansiëel gepenaliseer. Want dit forceer my om uit my ongemak uit te kom, om te sit om te doen wat ek moet doen. So, ek wil afsluit net gaan vinnig, want ek kan daar lank praat oor die visie vir jou lewe en die droom vir jou lewe en wat jy moet doen. So, wanneer jy jou goals neergeskryf het, maak dit spesifiek. Moenie sê ek wil financially free wees nie. Almal wil financially free wees. Dis te wyd. Niks gaan jy motiveer om financially free te wees nie. Sê jy wil aan die einde van die jaar 'n ekstra R20,000 'n maand verdien. Okay, hoe gaan jy dit doen? Wat gaan jy doen? Watse plan moet jy hê? Watse boeke moet jy lees? Watse vaardighede moet jy doen? Wie moet jy gaan sien? Dan moet jy konsekwent bly. Jy moet dit elke dag van jou lewe al spandeer jy net 'n uur daaraan. Okay. Mense vra vir my, Hykie, hoe kweek ek selfdissipline? Hoe doen ek dit? Want is obviously die selfdissipline wat 'n aksie is. I need to take action. Ek lees nie net 'n boek en luister 'n audio en gaan nou motiveringspraatjie toe nie. Nothing beats action. Jy kan 10,000 boeke lees, jy kan Stephen Covey se boeke lees, jy kan Flip en Anthony Robbins se boeke lees, jy kan al Eric Worre se boeke lees. Dit gaan niks aan jou doen as jy nie gaan aksie neem en leer uit die aksie uit nie. So, hier is 'n goeie manier vir jou om selfdissipline te kweek. Niemand hou daarvan as ek dit vir hulle sê nie. Okay. Staan 'n uur vroeër op in die oggende. Begin daar. Ek staan 5 uur in die oggende op. Dit is verskriklik, okay? Hoekom is dit gaan dit jou help met selfdissipline? Want let's just be real. Jy lê in jou bed, gisteraand was jou intensie gewees, ek gaan opstaan, dan gaan ek gym, dan gaan ek Bybel lees, ek gaan 'n uur voor opstaan en gaan dit doen. Volgende oggend kom, snoes. 'n snooze button, nê? 'n snooze button is 'n droomsteler, okay? So as jy dit reg kry om uit daai ongemak uit te kom en 'n uur vroeër op te staan, maak nie saak hoe laat jy gaan slaap nie. Wat gaan gebeur is jou
selfrespek gaan groei, jou selfesteem gaan groei, jou selfvertroue gaan groei, jy gaan goed doen in daai tyd, wat jy nie gedink het jy kan doen nie, jy gaan die dag inloop sonder daai shame van, ek het my gisterand beloof gaan opstaan en ek het nie, so ek is weer 'n failure en als ek het goed glad nie. Dit gaan selfdissipline kweek, en jy moet dit doen aanhoudend. Eers na 40 dae gaan dit vir jou gemaklik raak. So jy moet vir 40 dae die ongemak en die pyn gaan vir jou om daai selfdissipline te kweek. Dit is 'n begin vir jou om 'n goeie habit te create. Because at the end of the day, you want to become a slave to good habits, not a slave to bad habits. So, ek gaan afsluit om te sê dat sukses in die lewe, wat dit ook al vir jou is, of hoe dit ook al lyk, en wat se aspekte ook, en ons moet reël wees oor geld. Almal wil meer geld maak, almal wil suksesvol wees in besigheid. Sukses is nie 'n once-off event nie. Ek wil sê wat sukses is. Sukses is altyd die natuurlike gevolg van die toepassing van 'n paar konsekwente van 'n paar beginsels wat konsekwent toegepas word. Dit is wat sukses is. Dis dieselfde soos mislukking. Mislukking is nie 'n once-off event nie. Niemand misluk net in een dag nie. Mislukking gebeur wanneer daar elke liewe dag 'n baie klein oordeelsfoutjie gemaak word. Elke dag. Jy word nie in een dag vet nie, maar jy eet elke dag 'n klein stukkie koek. Een stukkie koek 'n dag gaan niks aan jou doen nie, maar elke dag 'n klein stukkie koek gaan jou vet maak. Selfs met sukses. Een blaarslaai gaan jy nie maar word nie, maar vir 'n jaar lank reg eet, gaan jy groot resultate kry. So, die sleutel van vandag hierso is, gaan figure uit wat jy hierdie jaar wil hê. Gaan dink daaroor, want meeste mense weet nie wat hulle wil hê. They don't know what they want. Wel, ek wil 'n eiland hê, of ek wil 'n seehuis hê. Maar gaan dink genuine wat dit is wat jy wil hê. Like, what is it that you want out of life? What kind of person do you want to be in the next year? Wat se tipe mens wil jy wees in die volgende 2, 4, 5 jaar byvoorbeeld? Wat se karaktereienskappe wil jy leer? Waar moet jou familie wees? Wat moet jy doen? Gaan skryf dit neer, gaan spandeer tyd daaraan, okay? En dan gaan bepaal jy, okay, wat moet ek lees? Wat moet ek leer? Wat se kursusse moet ek koop om te gaan luister? Ek en Jerry Dean het hierdie jaar, ek kan nie vir sê hoeveel duisende rand het ons spandeer op personal development courses nie. Wat ons hier gesit het van 6:00 die aand tot 4:00 die oggende oor 'n naweek, 'n Vrydag aand, 'n Saterdag aand en 'n Sondag, en dan werk ek aan Maandag. Dan sit ons reg deur die aand, lê my slaap en leer van experts daar buitekant wat my 'n bietjie meer kan leer oor wat ek dink ek self van myself weet. Elke liewe een van julle kan 'n ongelooflike jaar hê, maar dit gaan afhang van jou. Nie die Here nie, nie die duiwel nie. It's going to depend on what are you going to change this year that's going to give you a different result. Want as jy gaan aanhoudend aardappels plant, moenie dink jy gaan wartlemoene kry nie. If you want a different fruit, you need to seed a different seed. En met dit wil ek sê, bye-bye. Anders praat ek die hele aand deur. Dankie Vanessa. Dankie Hykie. Ja nee, kyk so dit was nou uiters inspirerend en motiverend. Ek het nou die dag geluister na 'n podcast. Ek is ook baie lief om te leer en selfontwikkeling te doen en die ou wat dit aangebied het net gesê, weet jy hoekom bereik julle nie julle doelwitte nie? Want julle is lui. Julle sit en julle doen niks daar nie. Julle neem nie aksie nie. Want aksie, daai ding wat jy gesê het vir aksie, jy kan hoeveel kursusse bywoon, jy kan hoeveel boeke lees, om tot aksie oor te gaan, dit is so belangrik. En ek hoop regtig vir elkeen vanaand, vir elkeen wat ingeskakel het vanaand, is dit 'n waarheid hierdie jaar, dat hulle sal verstaan wat dit is, wat hulle wil hê en hard na hulle drome toe hardloop. En wel dan vir jou en Gerry Dean, dit klink asof julle baie goeie vordering gemaak het verlede jaar. So ek wil graag geleentheid gee vir vrae. Daar's altyd mense wat vrae op hulle harte het, wat wonder oor goed wat jy gesê het en so aan. Ek dink ek wil sommer begin Hykie en ek wil die eerste vraag vra. Ek het al gelees dat heroïneverslawing is die moeilikste ding om te los. Ek dink baie min. Ek het 'n statistiek gesien van iets is 3% van mense kom oor dit, as jy verslaaf is aan dit. So buiten
daai quote wat jy gesien het terloops, hulle het gevra, baie van die mense het gevra dat jy dit asseblief opsit. Daai serenity quote, ja. Maar buiten dit, wat is dit? Wat het dit van jou gevat om jy weet om daai stap te neem en deur te druk? Want jy kan dit nie net vir 'n dag doen nie, jy doen dit elke dag van jou lewe, is ek reg? So ek wil net gou vir jou sê, daai stats van heroin is baie ou stats. Enige verslawing is vir iemand erg. So dit maak nie saak of dit heroin is of dit rook is of dit whatever, maar methamphetamine, crystal meth op die oomblik is iets verskrikliks. So maar die ding wat daar's twee goed wat 'n mens motiveer. Daar's net twee goed as jy dit wil vereenvoudig. Dis plesier of pyn. Nou ongelukkig is pyn 90% sterker en meer powerful as plesier. En so they say when the pain of staying the same becomes greater than the pain of moving, then you will move. Een van my mentors het altyd so 'n storie vertel as hy het op sy stoep gesit en dan kom van sy mense en dan het hy 'n besigheidsmeeting op sy stoep. En op sy stoep het hy die hond gehad, groot hond wat hy aan die regterkant gelê het en so elke nou en dan het die hond gegaan au en dan het hy gestop. Net so elke nou en dan lê hy weer en dan so 5 minute later au en dan stop hy weer. En op 'n stadium vra ek, jy weet hoekom doen die hond dit? En toe sê die persoon, hy is nou oorlede, maar toe sê hy, los hom net waar hy is, want op die grond is daar so 'n klein spykertjie wat uitsteek, en dit steek hom op sy pens. Maar dit steek hom, dit irriteer hom en maak hom seer, maar dit steek hom nie hard genoeg om op te staan en weg te loop en iets omtrent dit te doen nie. Né? En so ek dink, ek wil net sê, daai is eintlik die oorspronklike serenity prayer, so julle kan hom maar, dankie dat iemand hom daar opgesit het. Okay? Dis nie die een wat ek gelees het nie, die een wat ek gelees het is iemand wat dit bietjie verander het, maar daai is die oorspronklike ene, so dis baie powerful, vat hom. So die ding wat my laat regkom het was pyn geweest, maar dit was eintlik my pa, want my pa het vir my in 'n stadium in daai rehabilitasiesentrum gesê, ek is vir hom 'n groter vernedering as ek gaan nou nie die persoon se naam noem nie, dit is 'n ou besigheidsvernoot wat my pa ingedoen het vir baie jare, en my pa het 22 jaar lank hofsaak teen hierdie ou gehad, en toe eventually te my pa, maar 22 jaar. En toe my pa dit vir my sê, en omdat ek my lewe lank baie na aan my pa was as 'n klein seentjie, dit het my gebreek, want daai saak van my pa het ons familie uitmekaar uitgeskeer, ons hele familie, ons hele familie se geskiedenis het altyd om hierdie saak gehang. En die destruction wat van dit gekom het, en toe my pa dit vir my gesê, dit was net soos die laaste nail in the coffin. Maar ek het baie teruggeval, Vanessa, ek het skoon gekom en dan val ek terug. Dan gaan die skoon en kom ek val terug. So, dit is nie dat ek dit oorkom het nie. Ek is skoon vir vandag. I'm clean for today, praise God, by the grace of God, I'm clean for today. Miskien môre is ek nie skoon nie, want enige alkoholist of drug addict wat vir jou sê, ek gaan nooit weer gebruik nie, kan jy maar weet, hy gaan weer use. Ek het net 'n daily reprieve en genade vandag, jy weet, van die Here, en so is ek nou weer al klompie jare lank skoon, but it's a daily thing. Om te bly. Iemand het vra hierso, dis is dit Janine Mostert, Hykie, hoe lank het dit jou gevat om jou eerste boek te skryf? 6 jaar. 6 jaar. 6 jaar, en my tweede boek was toe 'n jaar. Nou, hier is die wonderlike ding oor limiting beliefs. Ek het nooit in my wilsbe gedink ek kan 'n boek skryf nie. Jene, ek kan nie 'n heel speel nie. Jy weet, ek weet nie hoekom kyk jy net die rubbish op TV nie, want maak 'n mens dom. Maar ek belowe jou, die enigste expert wat ek nog ooit in my lewe was om my lewe op te neem. Regtig. So, toe op Survivor, toe ek die Here se gees, toe ek daar die Here ontmoet het, toe voel dit asof hy vir my sê, ek moet 'n boek gaan skryf. En ek het 'n baie goeie pa wat Vanessa baie goed ken, Wouter Snyman, en hy challenge my toe en hy was aanspreeklik om 'n boek te skryf. Ek gaan skryf toe 17 bladsye en kom by hom aan en dink, jene, hier is die boek. Hy lag toe vir my en sê, nee. Jy gaan 'n vol boek skryf, en dit het my 6 jaar gevat. So, jy het bum glue nodig, bout, gom, wat jy laat sit, nee, en jy moet skryf. Maar toe daai boek uitgekom het, dit was so amazing. Die boek was toe die eerste keer in iets soos 10 jaar, die nommer 1 topverkoper Christelike boek in die land, plus hy die Andrew Murray Desmond Tutu prys gewen, en ek dink toe, wow, ek kan 'n boek skryf, en toe my tweede boek, skryf ek toe in 'n jaar.
is met my derde boek, want ek het dit nou al gedoen. So, die punt wat ek eintlik wil maak is, mense het vir jare lank gedink dat, onthou net, jy het 'n belief system, en ons almal het limiting beliefs. Ons is te groot, ons is te maak, ons is te dom, ons kan nie dit nie, ons kan nie dat nie. Dis 'n limiting belief. Jy weet, en dit gebeur as gevolg van ons groot word, omstandighede, kultuur, jou ouers, vriende, blablabla. Dit bepaal wat jy dink obviously bepaal wat jy voel bepaal wat jy doen bepaal die resultate in jou lewe, jou gewoontes, en dan that's your life. En almal het altyd gedink, you've got to change belief at the belief level. You don't. Jy kan nie. You've got to change belief at the action level. So jy het iemand nodig wat in jou glo. We need to be loving mirrors for one another, wat sê, listen, I believe in you, that you can do this, and I'm going to push you, and I'm going to hold you accountable, en ek wil sien wat jy doen. Want as jy dit eers gedoen het, dan gaan jy, oh, come on, ek het dit reg gekry. Daar breek jy limiting belief. Ja, absoluut. En ek dink as mens net begin met tipe van 'n raamwerk vir 'n boek, jy weet, jy net eers sê, okay, hier is min of meer die idees, en jy sit later die detail in, want ek dink baie van ons raak so vasgevang in die detail van 'n sin, of van spelling, of van iets, jy weet, maar net om te begin, jy weet, net om te skryf, en om, Die beste advies wat iemand vir my ooit gegee het oor 'n boek skryf is called vomit writing. It's a terrible word, vomit writing, maar jy gaan sit net, en jy gaan skryf. Jy skryf alles uit wat jy kan skryf. You just vomit it out. Jy skryf soveel as wat jy kan, en dan na die tyd as jy alles het, dan lees jy nou weer daaroor. Dan gaan jy, okay, maar hierdie moet daar kom, en hierdie moet hier kom, en hierdie moet daar kom, en dan, and then it starts shaping. Die boek wat ek nou skryf, is so all over the place, ek weet nie eens waar daar gaan. Maar ek beloof jou, as ek klaar is, it's gonna make sense. Ja, absoluut. Hier is iemand wat sê, sy is 'n ex-addict, al vir 9 jaar skoon, en sy het slaappille gedrink, maar sy is nou, dank die Here, is sy vry, en sy is baie trots op jou, Hykie. Sjoe, ons is nou baie ver al oor ons tyd. Ek weet nie, ons daar enige iemand wat nog 'n vraag wil vra, nog iets wat jy wil byvoeg, Hykie, by vanaand se praatjie. Ons het jou baie geniet, en ek dink ons almal is reg vir hierdie jaar. Kan ek eindig met 'n storie gou vinnig? Absoluut. So een van my grootste heroes, maar eindig met 'n storie, mag ek? Mag ek, Vanessa? Asseblief, ja. Okay. Is 'n ou naam van Peter J. Daniels. Peter J. Daniels was gebore in 1933 in Adelaide, Australië. Ek het hom een keer in my lewe ontmoet, né? Hy is nou in die 90 en hy het Parkinson's, en jy kan nie meer met hom praat nie, maar ek het hom op Zoom ontmoet, en ek het sy boeke gelees, ek het personal development kursusse met hom gedoen, ek het alles so. Hy het nie hy kom uit 'n familie uit waar pa alkoholist was, ma alkoholist, geen skool gegaan nie, hy kon nie 1 graad deurkom nie, hy kon nie lees nie, hy kon nie skryf nie. Op 13 toe word hy 'n messelaar, hy het bakstene begin gooi, dis wat hy was, en hy het 7 dae 'n week gewerk, totdat hy 27 was hy 'n messelaar, tot 27. Toe vat 'n vriendin van hom na 'n Billy Graham conference toe, en daar gee hy sy hart vir die Here, okay? En op daai konferensie voel hy die Here gee vir hom 2 drome. Nommer 1, 'n visie vir sy lewe. Nommer 1, kyk hoeveel geld kan jy weggee as mens. Nie hoeveel geld kan jy maak nie, hoeveel geld kan een mens weggee? En nommer 2, hy wil die wêreld verander het vir 300 jaar. Dis die ander, you're going to change the world for the next 300 years, that's your legacy. Hy gaan toe na sy 27, hy kan nie lees nie, hy is dysleksies, kan nie skryf nie, niks. Hy gaan koop hom toe 3 woordeboeke. Hy het in die strate begin rondloop vir jare. Hy loop met 'n woordeboek rond en vra vir iemand, wat beteken die woord? Hoe sê jy dit? Bla bla bla, wat beteken dit? En dan het hy British radio geluister wat in Australië uitgesaai het om na die uitspraak van dit te luister, né? So het hy op sy eie homself geleer oor ekonomie, teologie, landbou, argitektuur, finansies, alles. Hy het klomp paar besighede probeer. Hy het horribaal misluk in die eerste paar besighede. Lang storie kort, hy is vandag een van die rykste mense in Australië. Hy's 'n biljoenêr in dollars. Okay? Hy het al meer geld weggegee in Christelike organisasies wat enigiemand al van kan dink. Hy het later Billy Graham se crusades befonds. Hy het Billy Graham se crusades befonds, né? Hy het 'n reverse tither geraak. Hy gee 90% van sy geld weg, hy lewe op 10%, né? En hy's nog steeds 'n biljoenêr in dollars. Hy het een van die grootste property maatskappye gebou in die wêreld,
en hy sit op die board of directors van die grootste blue chip companies in die wêreld. Peter J. Daniels. Nou as daai ou dit kan doen, dan kan enigiemand dit doen. Dis net ons is te familier met ons gemaksone. En ons het hierdie limited thinking en ons is so okay met hierdie bestaan en ons gaan, maar dis okay, ek het niks meer nodig nie. Ek weet jy het niks meer nodig nie. That's not the point. The point is you've got one life. Why don't you just go all the way? Ja. That's the point. So met dit wil ek sê, julle kan my enige tyd WhatsApp julle of Facebook boodskappe stuur. Ek en Geraldine het 'n klomp besighede. Ons love it om mense te help om ekstra geld te maak. We do that because we love it. Ek wil paas terugbring huis toe. Dis een van my groot visies vir my lewe. Ek wil 100 paas terugbring huis toe sodat hulle nie meer hulle tyd vir geld hoef te verkoop en weg te bly van families af nie. And that's all possible. There are so many opportunities out there en as jy, it might be for you, it might not be for you, maar jy is meer as welkom om ons te kontak en met ons te chat of net jou hart met ons te deel. Fantasties. Baie dankie Hykie. Julle maak regtig 'n daadwerklike verskil. Ek dink die feit dat jy praat, jou hart deel op so 'n eerlike manier, dit is vir my altyd baie spesiaal. En dat julle nie net praat nie, maar dat julle doen. En my vrou is amazing. Dis belangrik. Ek pak die baksteen en sy gooi die sement. Sonder die sement is daar niks. Well done. Dankie Hykie, hoor. Dis liefde vir jou. Bless julle almal, hoor.